Lieve kinders van die Here, genade vir jou en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Nou kyk julle so half en half vir die gemeente, maar nou dink ek draai net so half en half dat julle vir oom net kan sien. Ek gaan baie kort wees. Ek gaan net sê vanmôre vir die kategete ook en vir julle gaan ons lees van een gemeente. Ons gaan in Openbaring lees die laaste boek van Laodicea. In kort, ons gaan terugkom in die erediens, so lyk dit rondom Laodicea, hoor, dis water, misschien net hoe wit is al die rotse daar, dis warmbronne, o, lekker, en al die mense swem, en die vakantiegangers, dis een van die grootste vakantieaantreklikheidsplekke in die wêreld, met daai warmbronne. Jesus sê, vir die gemeentes van daardie tyd, daar rondom, hy sê, julle is nie warm, en julle is ook nie koud nie, met ander woorde, want daai water word met pype herlei, hulle lei daai water wat uit die grond uitkom, met pype, en as dit nou by die stad kom, die grootste stad van daai tyd in Asië, groot stad, dan is dit so louwerig, dit smaak sleg, dan sê Jesus, weet julle wat, julle is nie warm nie, julle is nie lou nie, en nou spoeg ek julle uit my mond uit, kom na my toe, laat ek in julle kom, en dan gaan julle heerlike vars water hê. Verstaan julle iets? Is dit moeilik? Wat sê Jesus? Jesus gee vir ons vars water, dat mense dit kan drink en hulle dors les, want dit is lijdenstyd. Kyk net daar, die pers, die kruis, ons is die vierde week pad na lijdenstyd, ons is op pad na Jesus' kruisiging. Jesus het gesê, ek is dors, sê so, kom, ek is, maar jou sê saam, ek is dors, en jylle moet van daai levende water gee wat Jesus gee. Ons gaan nooit weer dors kry nie, as ons in Jesus is, en as ons daai water het, dan borrel ons, wow, nou gaan jylle luister, ek wonder, is hier maaikies, ek wonder of hier die mense hier achter, is Jasper en, wat is Jasper sê, Jasper en Renet, kyk gauw vir hulle, nou gaan Jasper en Renet vir julle sê, van borrel, en die woord, wat ons harte warm maak, nee, kom, luister gauw. Hallo, het jy Inos geslip? Excuse, jy klink soos iemand wat Inos geslip het. Sies man, my ma dink ek sing mooi. Lyk my, die ligte is aan, maar daar's niemand thuis nie. As jy water op Inos gooi, dan borrel dit, vreeslik. Ja, ek is vreeslik opgewonde. So ek is reg, man, jy het Inos gesluk. Jesus se liefde borrel in my. Ek is so opgewonde. Ek wil net heeltyd sing van sy liefde. Ek kry nie daai borrel gevoel nie, Renet. Hoe kan ek daai gevoel kry, hè? Duidelik, hoe meer tyd jy om iemand spandeer en hoe beter jy daardie persoon leer ken, hoe liewer raak jy vir hulle. Jy bedoel soos my beste maatjies en soos jy? Ja, Jasper, sê jy is lief vir my, Ach, kom nou toe, fokus jy liever op wat jy wil vertel toe. Ok, as jy iemand so goed leer ken, en iemand maak jou maatjie seer, dan maak ek jou ook seer, nee? Ja, dis baie waar. Nou, dit is hoekom het klink of ek Inos gedrink het, want ek het Jesus beter leer ken, en sy liefde borrel in my.
Waar het jy hom gesien, hè? Nee, ek het hom nie gesien nie, maar daar staan in die Bybel. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En hier, voor op die preekstoel, hè, staan daar. Ek wil nou net gou eers hoor of die maatjies my kan help. Wat staan hierdie preekstoel? Lees ons saam uit. U, sien julle dit? U woord is die waarheid. Ja. En so leer ken ek Jesus deur die Bybel te lees en met hom te gesels. Te gesels? Ja. Praat ek terug met jou? Ja, Jasper. Hy praat met my deur die Bybel en deur ander maniere. Hy vra deur 'n mooi blommetjie en 'n drukkie van my maatjie. Dis alles sy liefde. Wow! Ek wil ook meer leer van Jesus se liefde. Dis baie belangrik om van Jesus se liefde te leer. Ek het baie goeie idee. Wat? Waar is Tannie Leoni? Want Tannie Leoni het 'n baie cool handverduideliking oor die belangrikheid van Jesus in ons lewe. Ooh, ek wil dit hoor. Tannie Leoni, sal jy vir ons kom vertel asseblief? Ja. Hallo julle twee. Hallo Tannie. Hallo maatjies. Tannie wil vandag vir julle vertel van God se vyf vingerplan. Dit is, as jy so kyk op jou handjie, nou God wil vir ons twee goed in die Bybel leer. Wie en wat hy is en hoe ons dankbaar en gehoorsaam voor God moet leef. Nou as ons kyk na ons handjie en ons begin by die ringvinger. Wat sien julle gewoonlik aan 'n ringvinger? Tou? 'n Ring. 'n Ring is 'n baie belangrike belofte. So wanneer jy, soos ek vir oom Hein beloof het, dat ek vir hom sal lief wees en my lewe gaan saam met hom deel, ja, Muska? Ja, jy's vasgebind aan Jesus, pragtig, want jy maak 'n belofte, nê, en Jesus het ook 'n belofte gemaak toe hy vir ons aan die kruis gesterf het. So net soos wat jy, wanneer jy kies om saam met iemand te leef en nie meer alleen gaan leef nie, en jy maak 'n belofte om saam met daai een te bly omdat jy lief is vir hom, gee God ook daai belofte. So daai vinger is God se liefde. Hy het Jesus gestuur om te sterf aan die kruis. Dan het ons die wysvinger. Wat doen die wysvinger gewoonlik? Wys. Hy wys. En hy wys, jy was stout en dis jou skuld. Ooh, dit was jy. Nou daai vingertjie is maar ons, ons mense, ons ou kindertjies. Ons is almal partykeer 'n bietjie stout en ons het ook sonde, maar God het gesê hy bring vir Jesus en Jesus is die middelvinger. Jy kan sien hy staan 'n bietjie uit want hy het ons herenig met God. Sodat die sonde en die mens weer bymekaar kan kom, die liefde en die mens. En daarom as ons dan nou vir God wil kies, sê ons thumbs up of thumbs down. Nee, so ons sê sharp sharp, ons kies vir God of nie, ons kies nie vir God nie. So ons het besluit, kies ons vir God. Want hy sê ons moet 'n keuse maak. So wanneer ons daai keuse maak, dan gaan dit oor na die pinkie toe. En die pinkie is 'n klein ou nietige vingertjie in jou hand, nee. En hy verwys weer na die mens wat moet groei. Al hoe meer God se woord lees en bid sodat ons al hoe meer van God kan in ons lewe kry, al hoe meer groei geestelik en minder van onsself word. So. Dit is die vyfvingerplan. Jy moet altyd dit onthou, God se liefde, die sonde, Jesus wat ons bymekaar bring saam met God, God kies en dan te groei met jou pinkie, want die pinkie se ou klein nietige vingertjie. Daarom moet ons ook vandag sê dat ons weet dat God het ons eerste lief gehad, so ons moet mekaar lief hê en ons moet omgee omdat God vir ons omgee en altyd vergewe omdat God ons vergewe het. Liewe broers en susters, ons terwyl ons na hierdie prentjie kyk wat ons vir die kinders gewys het, die skriflesing vind ons in Openbaring 3. Openbaring 3 vers 14 tot 22 gaan ons saam lees. Die brief van Johannes aan die sewe gemeentes in Klein-Asië. Die Here se brief vir die kerk.
Dit was nie net vir hulle bedoel nie. Daardie briewe is die briewe waarmee die Bybel afsluit. Is bedoel hierdie 7 briewe moet die 7 briewe wees vir die kerk tot by die wederkoms. Vir ons allemaal bedoel. Nou Laodicea, net voordat ons het lees, net so, nog so een en ander, jy sal rondom sien die landskap daar in Klein-Asië, dit is natuurlijk die huidige Turkije. Nou, hier die Pamukkale, dit is wat dit geneem, Pamukkale is warm barns, nou, vrienden, die water is warm, ek het self in die water nie geswem nie, jy staan in die water. Dit is hoofsakelik ook vir ryk toeriste. Goed, nie, excuse, nie, ek was dan daar. Jammer, ek het my nou verspreek. Nou het ek my heeltemal verspreek. Maar, kan ons sê, wat ek nou eindelijk wil sê, ryk toeriste drom daar saam, maar rondom is dit armoede. Ook daar in Klein-Asië. Nou, van Pamukkale af, vloei daar die warm water uit daardie warm bronne. En wat ons nou moet verstaan vanmôre is dat dit is met pypleidings, sulke erdepype, is dit herlei. Hierapolis is 'n stad wat naby is, maar Laodicea is onder in die laagte, dit was die grootste van die 7 stede, was dit die grootste stad in Asië van die Romeinse Ryk. 300 jaar voor Christus is die stad gestig. Dit was die grootste, mees welvarende plek van die Romeinse Ryk, daar in die ooste. Geweldig ekonomies sterk, baie, baie sterk. Die water is met die pypleiding, herlei, maar by die tyd wat daar die warm water nou by Laodicea kom, is het lauw. Maar omdat het oor daar die bergachtige gebied vloei met die spier wit kalk afsaksels, kan jy dit nie drink nie, dit is sleg. Jy kan dit nie drink nie, jy kan dit nie gebruik vir die landbou nie, dit is eintlik, is daar baie min wat jy met die water eintlik kan doen, vooral ten opsigte van menslike en dierlike gebruik, en vir die plante. Teen hierdie agtergrond skryf die Heer Jesus nou aan die gemeente in Laodicea. Jy sal agterkom, hy skryf oor 3 dinge. 3 dinge op hulle geestelike gebied. Hy gebruik die natuur, want jy moet kyk dit werk so, die natuur en jou landskap het 'n invloed op jou geloofslewe. Dit is net so. In Lesotho moet jy sien, al die kerkies en al die plekke so rond met 'n dingetjie bo-op. Want dis die berge van daar naby Bethlehem, Clarence. Die natuur het 'n invloed op hoe jy vir God aanbid. Want hy is die skepper daarvan. Nou staat 3 dinge wat uitstaan. 1 is, Laodicea was ongelooflik welvarend. Baie ryk, goud en silwer. Verskriklik ryk. Laodicea was die grootste mediese sentrum in die omgewing. In die gebied van die Romeinse Ryk. Hulle het oogsalf gemaak. Oogsalf. Die medici van Laodicea het 'n oogsalf gemaak wat met die skepe uitgevoer is wêreldwyd. Want die oogsalf van Laodicea het oë genees. Baie welvarend, goud en silwer. Hulle het die wêreldse oë genees met hulle oogsalf. En dan die water. Oorvloed water. Baie water. Maar die kan daarmee niks maak nie. Ten opsigte van lewe. En dan die skape, pikswart wol, was die hoofuitvoerproduk, pikswart wol. Daarom die amper sê, dit is vir die ryk mense, sê, het van daardie wol, en het hulle gebruik, en dit is goed in aanvraag ook, daardie tyd. Baie welvarende plek. En nou, sien Johannes, hierdie visioen, en hy sê, skrywe aan die leraar van die gemeente in Laodicea, so sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hou deur wie God alles geskep het, ek weet alles wat julle doen, ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie,
as jy toch maar koud of warm was. Maar nou, omdat jy lauw is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek jy uit my mond uitspoeg. Jy sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. En jy weet nie dat jy ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daar kom die natuur en die ekonomie. Arm, baie oogsalf, wil ander se oë genees, genees ander se oë, maar is self blind en kaal, die skape met die swart wol. Ons het baie kleren. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word. En koop wit kleren, sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie. En koop oogsalf om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. Ek bestraf en tog elkeen wat ek lief het. Laat het dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou. En hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat het kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Sien die gemeentes, meervoud, nie net vir Laodicea nie, vir daardie sewe en vir ons. My liewe broers en susters, die Here sien van bo, daar's 'n liedjie, God is watching us from a distance. Die Here sien van bo af sy kerk. Hy sien die rykdom van Laodicea. Hy sien hulle goud en silwer. Hy sien hoe dat hulle wolprodukte uitvoer wêreldwyd, die beste wol. Hy sien hoe dat die skepe daar die oogsalf oplaai en hoe dat hulle wêreldwyd mense se oogprobleme genees. Hy sien die water vanaf Pamukkale en hy sien dit. En hy sien die kerk. En Jesus se hart is seer oor wat hy sien. Want Jesus sien armoede, geestelike armoede. Jesus sien daardie swart wolpakke en swart wolklere duursaam, duursaam, ekskuus, die swart bedoelende die duursaamheid, dit is dit klem is op die duursaamheid. Hy sien dit. En hy sien die naaktheid. Geestelike naaktheid. En Jesus sien die water. En hy weet, hy het aan die kruis uitgeroep, my God, waarom het u my verlaat? En hy ken die pyn om God verlate te wees. En hy ken die pyn, Elohi, Elohi, lema sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? En hy ken die pyn om verlate te wees sonder sy kerk. Hy ken die pyn om uitgesluit te wees uit die kerk uit. Om uit die kerk uit verbanned te wees. Soos daardie blinde man. En hy weet, as hy sê, ek het dors. Wat het beteken om te dors, dat sy kerk die fontein moet wees van lewende water vir die mense rondom hulle. Om nie net self in die baddens te swem nie, in die warm water te baai nie,
Maar hij smag dat daar die mense rondom daar die warm baddens, die fontein van die levende water sal kry. In die jare 61 is daar die magtige stad Laodicea, die sterkste ekonomiese stad in die Romeinse Rijk in die Ooste, is hy verwoes met een aardbewing in die jare 61. Na die voorspelling, na die profesie. Verwoes. Die archeoloog het Laodicea opgegrawe na daar die katastrofische aardbewing in die gebied. Wat die archeoloog die meeste gekry het in Laodicea, is christelike kerke, ruïnes van christelike kerke met kruise. In die jaar 61. Toe grawe archeoloog christelike kerke op onder die ruïnes en baie kruise. Jesus het by hulle gepleit om in die kerk in te kom. Jesus het buiten gestaan, want daarom sê hy vir die gemeente in Laodicea, sê hy vir hulle met liefde, kyk, ek staan by die deur. Ek staan, dit is nie die gebouw die kerk nie, maar die kerk is ook die lidmate, die kerk is die gelowiges, die kerk is ons as mense. Hy sê, ek staan by die deur en ek klop. Ek wil ingaan. Ek wil ingaan dat jou hart kan warm word, wat koud is. Ek wil ingaan dat jy met een borrelende hart vir die Here kan leef en getuig. Ek wil ingaan dat jy my kan lief hê. Ek wil ingaan dat jy vanuit die fontein van die levende water kan lewe en vir mense wat dors is die evangelie kan gee. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Ek smag, Laodicea, dat ek en die bruid, die gemeente, kan aansit by die bruiloftsmaaltyd van die lam. Maar, julle sê, julle skatryk, ons kom niks kort nie. Julle sê, ons het baie klere, ons voer het uit. Julle sê, ons dokters maak oogsalf en ons maak mense se oog genees. Julle laat mense sien. Julle sê, julle het baie water. Ek wil blindes laat sien. Ek wil vir julle goud gee. Goud, wat vir altyd gaan bly. Petrus skryf aan dieselfde mense. Petrus skryf aan hulle wat ly vir die evangelie. En dan skryf Petrus vir dieselfde mense in Klein-Asië, dan sê hy vir hulle, verheug julle hieroor, 1 Petrus 1, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, Laodicea. Goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Dis nie lekker nie. Om soos goud in daar die Vrystaatse oonde ingedruk te word, is nie lekker nie. Dit maak seer. Op verskillende maniere kry ons seer.
door ziekte, door lijden, door die dood van iemand wat baie nabij aan mij is. Of door die economie of die aandelebeurs is of die randwaarde, en vooral nou ook met die natuur, die droogte, natuurrampen. Het is niet lekker nie. Maar gelovige kind van die Heere weet, weet dat jou verlosser vanmorgen vir jou kom sê, daai vuur is niet om jou te verskroei nie. Die vuur van jou beproeving is niet om jou seer te maken. Maar die vuur van ons beproeving is om die goud naar voren te brengen. Goud wat sal hou. Geloof. Ons geloof wordt soos vuur gelouter, zodat het lof en heerlijkheid mag meebrengen wanneer Jezus weerkom. Hou net moed. Hou net moed. Goud wordt gelouter. Julle geloof is soos gelouterde goud wat geloof in God die enig vastmaak. Mag God ons genadig wees en ons seën. Mag hy tot ons redding verskyn zodat sy dade oor die wereld heen bekend mag worden. Sy reddende krag onder alle nasies. Amen.